Ons kom huis toe manne. Hi, good morning guys. As you can see, we are here in the forest again, somewhere. I don't know. Maar die staan aan Karendel. Zeg goedemorgen voor die mensen. Hi, good morning people. Ja. Today we fishing in our area. Wait, home. Ja, today we are fishing at home. Ja man, kijk hoe prachtig lekker die zon die overbuk. Yo, oors is weer. Woe. Dus kan je zien die guys. Kijk, haal op je man. Beautiful, ja. Ja man, onze lijnen is in die water. En vanavond is ons glad hier in die strand. Nog minder zoals in die Valsbaai. Ons is vanavond in die Overbuk, man. Ja. Check hoe mooi kom die maan uit. Ja, ons is bij de huis. Als hier was thuis is. Ja, Rowan. Yes sir. Dis by die huis. Ja, ons sal later vir die mense wys waar sy is. Ja, natuurlijk. Bly ingeskakel manne. Ons stywe lyne. Morning guys. Ja, Saturday morning. Rods is in the water. Fishing the dead low. When you guys know what the dead low is for, it's time to make bait guys. It's time to bait up. Ja manne. Bly ingeskakel hier so by die strandloopers. We gaan kyk of ons julle kan lekker visse wys hier so in die Overbuk. Daar onder loop aan Karendel. Ja, prachtig manne. Overbuk op sy beste guys. Wêreld. Ja manne, soos ons gesê het, julle weet mos man. Low tide is, ja, is aasmaak tyd. When the sun is still rising here. When the Overbuk. Prachtige rooi aas manne. Varse rooi aas manne. Ek het ons 'n paar manne gesien, manne vandag was ons hier by my dam.
Sê raar vir die mense. I was just telling Neville, he must tell the people yeah, he's here at his dams. Ja. This morning before the break of dawn, he told me he's gonna take a nap. He want to open his eyes this morning. at Ja, home. daarom. En daarom guys. Ja guys, ons vis hier so by die dam. Julle kan sien ons visstokkies is in die water. Want Karendel kuier lekker hier op die strand. Daar sit ons 'n ander visvangmaatjie Rowan. Man, ons aas lyk so fantasties hier so in die damme. Maar bly ingeskakel hier by ons. Daar was hulle ander size galie gevang, ja, deur aan Karendel. Ja, maar hy was gerelease, ons batteries was pap, ons kan nie nog die release gefilm het nie. Wat ja, want Karendel se mombak is af. Sy manne, bly ingeskakel. Guys, and today the hunters say he's not playing at home. He's coming to catch the fish, guys. Hy was nou 'n lekker vasvat toe, Neville. Ja, Karendel. Hy was sommer pragtig. And the water looks so nice, guys. Ooh. Is hy oor my lyn? What is there on the line? Stoomtreine. Stoomtreine. Ja, Wanneer met die wat? Drink. Wow, Neville. stoomtreine die man. Pragtig. Pragtig. Guys, this is what we came for. This is what we came for. Is dis hoekom jy huis toe gekom het, Neville? Wat Karendel? Dat is hoekom het huis toe gekom het. Wat nice undersize steenbel as hy skat hom so. Ja, 45 centimeters. Manne, wat 'n groot voorreg. Moet dankie sê vir die man van bo. Het ons ver gestuur en ons het hom kwaal. Wat hier is 'n release, guys. Sy release. Pragtig, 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 man. What's up nou? As die adrenaline, guys. Huh? Stywe lyne, manne. Lekker, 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 man. Is hy aan. By die dam is hy aan. Mooi sexy gallies guys. Mooi sexy gallies. Mooi sexy gallies. Jo. Pragtig manne. Pragtig, pragtig. Pragtige galjoen daar so. Koopie groot rooi aas. All the way from the falls my guys. Blakes. Jou lekker ding. Karendel. Hy hoef seker nie gemeet te word nie. Mooi visse. Mooi visse. Ja, Hier in die Overberg. by die huis. By die dam. By die huis. Bly ingeskakel manne. Alles al goed? Ja, bly ingeskakel julle hoor. Manne, vroeër het ons in hulle al geëet nie. Maar hier is aan Karendel hier met sy sexy gallie. Wat hy in die damme gevang het. Wat measure Jan Karendel? 41, 41 centimeters. 41 centimeter. Wereld aan Karendel, die ding is mos te groot vir die pan man. Hy is te groot vir die pan. Nee, is nie. Hy moet rooster toe. Kan 'n familie Ja, rooster. Ja man, en die visstokkies is nog altyd in die water. En die water lyk nog altyd fantasties. Maar manne, die kombuis is oop. Baie lekker. Wag, laat die strand loop as hulle kossies roer. Baie lekker. Campus. Alweer uit hierso by hier by die huis guys, ons is by die huis, hierso in die damme. Ja. Baie lekker.
Hey Steven. Staan ze alweer hier zo, maar ze aas alweer te ko. Ja, te ko scholie. Huh? Ik praat met jou, ja. Hoe dit dankzij ze aanvals bij. Was het niet overbuk. Ze hebben ook het raar. Mannen, ja, het is alweer zo'n zak alweer hier zo in die overbuk. Het raakt alweer een beetje donker. In die water, ja, droppingtijd. Wat wereld. Want Karendel is alweer bizar hier zo in die kitchen. Ja, die kitchen is ambtelijk open. Ja, en it's coffee time, guys. Kijk zo. Camping, guys. Hier zo bij die dam, no? Yes, very nice. Very nice. Kijk zo, guys. Yeah, we're still gonna go to Pearly Beach later on tonight for the pushing tide. Yeah, the water is dropping now. It's dropping, yes. Getting low. Want daar onze gans bij Mikey is aanhamen, een lieflijke ska Mikey. Ja, wijs net zijn mond over die mannen. Zodat die mannen zijn tanden kan zien. Hier denk ik van die dentes af, ne? Oeh, wereld. Prachtig mannen. Als je gewoon. Freedom. Good morning, guys. As you can see, the sun is rising. Want die strandlopers is alweer op hulle stukken. Maar nou is het plekken geschuift, hier die nacht. Ja, maar ons is alweer hier. Still camping. Ja guys, this is a nice and windy update here. Man, it's killing us. Wereld. Yeah, but we're still having a good time. Yeah, we're still on our overburg expedition out. The anchor handle reeling in. But the wind is killing us, guys. So we're gonna make another change now. See where we can't find the wind or where the wind can't find us. But bly ingeskakel mannen. Stywe lyne weer eens, kyk hoe pragtig lyk ons water. En my maatjie is aan. My maatjie is aan. Pragtige galie man aan Karendel. Die kan de size. Mooi aan Karendel. Ja, kijk, we still gonna make a move. No, we gaan nog altijd move, no? Ja, the wind is killing us. Ja. Wat? Mooi aan Karendel. Second cast of the morning. It's fast. Huh? Kijk, ja. Ja, een Reynolds fixing is dit. We stickle there, guys. Wat kijk hier, man. Oh, het alweer spottige signs, guys. En dat is een visstokjes. En een wit. Daar is in die water. Ja, the weather is very nice here, na Karendel. Very
No wind. Slightly. You ran away from the wind. Yeah. Be nice camouflage there. Out of the wind spot. But you not think we can get something on the line? Ja man. Bly ingeskakel. Hier by die strand Lupus. Vrydag en gister was ons daar by Damme. Mense, ons het 'n pragtige dag gehad. Nou is ons maar die kante van die Overberg. Julle weet julle moet check vir hy klip en hy en dit sien nou. Speel nou lekker man. Ja, en daai ene. Ja, lekker man. Hasse man. So we're making another change now. Ek weet nie hoe was het change vir die daggie. Ja, I broke off. Wankareno broke off. We're just losing sinkers over here, guys. But anyway, we're gonna make our way to another location. Working water. Yeah, the sea's flat, man. Very, very flat. But bly ingeskakel, man. Hier by die strand Lupus. Man, ja, want die strand is gepakt van A tot Z. Ik was alweer hier bij die Beerse voeten, man. Hij made a change of plans, nou Carino. Change of plans. Lekker, lekker, lekker. Stijve lijnen van Carino. Blijf ingeskakel, man. Lekker, lekker water. Wereld!
127. We're on our way back now home. It was a nice sail sailing. Yeah, Yes, guys. lovely time at the beach. Lovely time at the beach as always. For me, wakker random. Van die strandlopers. Maar as jy alles is, sta jy wel even. En dan voorspoedig alweer. Maak jy dan baie versies van. Iemand van my weer. Ja.